Bosai Trefpunt, welkom terug bij ons podcast vandaag. Ons is so opgewonden om samen met jou ingeskakeld te wees. Ja, ek is Simeon. En ek is Rabi en ek is om vir ons dadelijk nog een vers te gaan. Goeie plan. Die vers is in Filippense 2 vers 3 tot 5. Het gaan ons volg. Het sê, moet nie net aan jezelf denken of heel tyd aandag soek nie. Wees liever maar die minste, zodat ander die meeste kan wees. Niemand moet net aan homself denk nie, elkeen moet ook aan die ander om hom denk. Julle moet Christus Jesus se voorbeeld volg. Soos hy oor dinge gedink en gevoel het, so moet julle ook daaroor dink en voel. En Simeon, ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek hierdie ding lees, dan dis vir my partykeer moeilik om te lees. Want ons is groot gemaak om te sê, kyk na jouself, doen dit wat goed is vir jou. Ons lees in vandagse tyd baie van die selfhelpgoeders, hoe om myself te verbeter. En baie keer beteken dit dat ons nie heeltyd moet kyk na die mense om ons nie. Maar hier kom die Bybel en hy flip het heeltemal op sy kop en hy sê vir ons, nee, maar jy moet die minste wees en jy moet eerder seker maak dat ander mense meer as jy is. En ek wil vir jou, wat dink jy beteken hierdie vir jou? Wat? Ek dink wat van eerstens uitstaan en dis net een van die dele van Jesus wat ek baie love is, dat hy het altyd die status quo kom challenge. Hy het altyd, as ons dink, dis hoe dit moet wees, het Jesus gekom en gesê, ok nie, maar wat van hierdie, wat van daai? En hy die ware goeders kom aanvat en dit is lekker om goed vir jouself op te gaar en alles te hê en to do everything, it's a dog eat dog's world, soos ons geleer het, maar Jesus het gekom om te serve. Ek meen, dit is God, the creator of everything, die God, ons God, het afgekom as een mens, hy is as een babiekie gebore. Ek meen, hoe meer nederig as dit krijg, ek denk nie, you get anything better than that nie, maar dit is precies wat Jesus kom doen het, en Jesus weer, sê hy vir ons, moet nie net aan jouself denk nie, dit gaan nie net oor jou nie. Ek het een keer so gelag, ek weet nie of julle John Mayer ken nie, maar John Mayer het gesê by een van sy shows, ja, I made this happen for myself, en staan hy daar, en ek is soos, cool, ja, hy het my brief van die songs geskryf en goeders, maar it's a whole team. En ek denk, dis wat Jesus ook vir ons kom wys het dier dit gaan nie net oor jou nie, en jy gaan nie dier die lewe kom dier jouself nie. Ek meen, ek sal nie gestaan het as het baie keer nie vir my vriende was, of vir ander mense, of vir mentors was, in my lewe wat my reg help het, of wat daar vir my was, wat net daar een druk even vir my kom gee het nie. En ek denk, Jesus wys het net weet, it's not about me, it's about everybody, it's about his kingdom, it's about his people. En ek denk vooral soos in die tyd waarin ons nou lewe, en kyk, ons het al baie daarover gepraat, en ek seker van baie mense het al moe geraak om jy altyd hierdie story te hoor, maar ons lewe nou in een tyd wat, dit is een pandemie, dit is raar, dit is nie nou een lekker tyd om in te lewe nie. Ek het maandag gepraat oor, ons is in exile, ons is in ballingskap, ons is weg van die old way of normal, en ons is nou in een nieuwe tyd van normal, en baie van die mense wat jy al ken, het nog nie gewoond geraak of aangepas tot hierdie nuwe normal nie. Daar is dalk baie mense wat jy ken wat nou nog sukkel. Ek bedoel, ek en my ma loop laas week in die mall bietjie rond en ons kyk na al die winkels wat toegemaak het, al die mense wat hulle werke verloor het, al die mense wat ewe skielik soos hulle hele lewe is op onderste bo gegooi, en wat 'n beter tyd om met iemand te gaan gesels en vir die liefde van Jesus te wys is nou nie. Dit, soos ons sê, dit gaan nie net oor ons nie, it's about all of us. Ons allemaal is deel van die lichaam, ons allemaal is deel van die family van Christus, en is my en jou verantwoordelikheid om hoop te skep in ander mense. En ek love wat jy so met dit sê, ons dink baie keer, ons het, obviously as jy Christen is, glo ons in tiende gee, en mens moet net, die Here verwag net 10% van ons af, en dis nie net in finansies nie, en wat ek nou die dag achterkom is, dat my 10% is 100% vir iemand anders. So my bietjie tyd, of my drukkie, of my word of encouragement, is dalk, dit vat klein bietjie van my, het vat ook net 10% van my hart, maar vir iemand anders is het 100% hoop. Vir iemand anders beteken het baie meer, as wat het van my kant af kom. It's always better to give than to receive, en ek denk, dis waar Jesus net weer oor dit praat, en as Christene, en waar ons is, denk ek, Rabi, ons moet hoop wees vir ander. En soos ek, ons praat nou nou daar oor, is een ou wat hy tinnitus, dis een sekere siekte wat jy een zing in jou oor het, en ek meen, as ek het een zing in my oor het, raak ek klaarmal, so te veel geraas om my is, raak ek klaarmal, en hier is permanent. Nou, hy het teen een baie, baie erge vlak, het hy die siekte, en hy het by een van die beste dokters in die wereld uitgekom, wat self sit met die siekte, so hy verstaan rarig, en hy het rarig empathie met hierdie mense, en wat die siekte het, en hierdie ou sê vir my random ding, en hy geef vir my hoorapparaat, en al, hulle help hom reg met alles wat hulle kan, maar die dokter sê toe vir hom, the best way to forget about it, is to serve.
hierdie is nie 'n Christelike ou nie. Dis 'n ou wat net gesê het, solank as wat jy serve, so as long as you give, as you if you give hope, if you give your life, if you give your finances, wat ook al het is, as ons serve en ons gee dit weg, dan is die probleem nie meer so erg nie. Ja. Dan is daar hoop even vir jou. So ek is baie keer op 'n plek wat ek nie voel ek wil seker goed doen nie. Ek voel ek wil nie gee nie, maar when we start doing this and when we start living like Jesus in a servant way, dan raak het bietjie makliker, dan is daar hoop. Al is die omstandighede nog nie verander nie. Ja. Ek wil Jesus het gekom om vir my hoop te skep, vir Simeon hoop te skep, vir jou hoop te skep. En is tyd dat ons ook ons deel speel. Is tyd dat ons ook intree en hoop gaan skep vir die wêreld. Ons het al baie keer gesê, gaan uit na jou vriende toe, gaan uit na jou family toe, gaan uit na jou buurman toe of na die mense in die winkels en gaan skep net hoop daar, gaan skep net liefde daarso en maak hulle dag beter. En ek beloof jou, sodra al die mense wat na hierdie kyk, dit begin doen, gaan daar 'n massive verskil wees in hierdie wêreld. Ek dink nou net ook aan die story wat jy nou ook vertel het. Ek het ook 'n boek gelees op 'n tyd, Levi Lasko se Through the Eyes of a Lion, en spesifiek praat hy daarvan hoe hy sy dogtertjie verloor het, hoe sy dogtertjie oorlede is, en wat gebeur het, natuurlik baie baie hartseer, en het was maar moeilik gewees, en dis waar oor die boek my meisiekie gaan, hoe hy met die trauma gedeel het, en hy sê een van die beste treatments wat hy al gekry het, as ek het maar so kan stel, is wanneer daar 'n ander pa gekom het, wat amper dieselfde story gehad het, vir hom toe gekom het en gesê het, ons is op 'n vliegtuig, en my kind het net op 'n asemhaal, en my kind het ook daarbo gesterf, en sodra Levi besef het, dat die Here hierdie kan gebruik, sy situasie kan gebruik, om hoop te skep in iemand anders se lewe, toe begin dinge net heel, toe begin hy net beter voel, verstaan. Yeah. So, al sit jy daar so, en jy voel, jy het dalk nie hoop nie, al voel jy dat dinge leeg is, onthou, soos wat ons gesê het maandag, Jesus is die rede hoekom ons hoop kan hê. Jesus is die rede hoekom ons krag kan hê. Jy is die rede hoekom ander mense Jesus kan experience op 'n heeltemal 'n nuwe manier. Yes. Jy is die rede hoekom mense hierdie hoop van Jesus kan ontvang. Ja. Yeah. Ek gaan sommer afsluit vir ons met gebed. Ek dink it's amazing. Here, ek wil net vandag kom en eerstens dankie sê. Dankie dat U nog steeds ons hoop is. Dankie al like it crazy, al gaan het rof, om ons weet ons dat U is saam met ons in die storm. U is saam met ons on the mountaintops. You are with us in the valley. You are everywhere, Here. En dankie dat ons kan leer uit al hierdie uit. Dankie dat ons net weer eens kan leer uit die woord uit spesifiek. En that You are a servant leader. Maar ons wil vandag kom en ons wil onsself gee. Ons wil ons eie tyd gee. Ons wil ons eie talente gee vir U. We want to do the same like You did it. We want to give everything. And we don't only want to give it to You, but we want to give it to your people as well. Vir mense wil ons uitgaan en 'n verskil kan maak. Ons wil, al is dit vir iemand net by die skool, iemand by die werk, iemand op die straat, wil ons hoop wees, want U is in ons. And we want to shine your light in this world. So ons sê net dankie vir dit, dankie dat U ons empower om dit te kan doen. In Jesus naam. Amen. Amen. Baie baie dankie dat jy hierso by ons ingeskakel het vandag. Ons hoop dat jy 'n awesome boodskap gekry het. Ek weet ek het. Dit was regtig great. Gees dankie Simeon. Anders is dit as jy met enigiemand wil gesels, as jy jou hart vir die Here wil gee of as jy net 'n gebed nodig het, SMS asseblief die woord jeug na 33742 en maak ook seker dat jy hierdie Vrydag by ons inskakel, want ons het 'n great groot afkondiging vir elke liewe een van julle. Julle moet 'n great week verder hê. Ons sien julle Vrydag. Cheers. Cheers.